My lewe is 'n seilboot wat ver op reis moet gaan, en Jesus is my stuurman wat aan die roer bly staan. God se plan vir my lewe is die wydheid van die see, en die winde wat my aandryf is die Gees wat hy my gee. Daarom span ek my seile voor die Heilige Gees, want waar hierdie wind my waai is presies waar ek wil wees. En Jesus stuur my skip sekuur oor God se oseaan, en so kom ek eendag veilig by my eindbestemming aan. In Golgotha se kruishout is die boegspriet aan die hoofd, en die pik tussen die planke is die seël van my geloof. Somtyds moet ek koers kies met 'n skuinshoek teen die wind, maar met so 'n goeie stuurman sal ek weer my rigting vind. Somtyds is daar storms, soms is die wind weer stil, want die draai van die seisoene word bepaal deur God se wil. En al kraak die mas en die toue teen die wind se volle krag, en al stamp die boeg teen die golwe, ek weet wat op my wag. Soms voel ek hoe die balke teen die stormkragte kreun, en somtyds skep ek water, maar ek weet waar gaan ek heen. En ek laai God se liefde soos 'n skatkis aan boord, bepaal die rigting van my reis met die kaart van sy woord. En ek span al my seile voor die Heilige Gees, want waar hierdie wind my waai is presies waar ek wil wees. En Jesus stuur my skip sekuur oor God se oseaan, tot ek eendag in volmaaktheid op die hemel.